So die signals wat jy basically gaan kry op die winning shares list saam met die share tracking 2020 advisory onder stocks wat ek julle nou net gewys het, is baie dieselfde. Hulle gehardloop saam met die golden goose dan nou. So as jy byvoorbeeld enetjie sien op die share tracking 2020 advisor en daar's 'n buy op daai company en jy wil kom kyk hier by die golden goose en seker maak dit is 'n buy, dan kan jy sien by die golden goose sal daar ook baie keer of partykeer byvoorbeeld ook 'n buy wees op die Golden Goose, so jy kan die een confirmation kry met die ander ene. En onthou, hoe meer confirmations jy het, hoe beter. Hoe meer is jou kanse om profitable te wees in daai trade. So die weekly signals is obviously meer vir investing en so. So ons gaan kyk vir die daily signals. Okay, so die Golden Goose oopmaak, ons het hier sien die groen is share breached level. So as hy groen is, beteken dit is basically soos 'n robot. So jy kan dan inklim op daai trade. Ek sal hulle nou dit mooi verduidelik. Dan oranje beteken of wat ook al daai kleur is, beteken dit is naby die prys waar jy kan inklim. En dan rooi beteken dat hy is ver van die prys af waar jy moet inklim van 'n buy of 'n sell af. So hierso kan julle nou sien dis hoe dit lyk. So daar's die company se kode. Dis jou buy traffic light, die prys waar jy moet inklim, die prys waar hy heidiglik lê, die prys waar jy moet uitklim. Dan is dit jou expected profit en dan net dieselfde vir die sell kant. So hier is die buy kant, opwaarts neiging, sell kant, afwaarts neiging. En dan hier op die einde sal jy sien is daar 3-day RSI. Nou daar gaan 'n hele video gedoen word op die RSI, die relative strength index. Weet net dat as ons vir 'n buy soek, wil ons meeste van die tyd hê dat die RSI onder die 40% moet lê en as ons soek vir 'n sell moet hy bo die 70% lê. As julle dit nou nie verstaan nie of nog nie daai video gekyk het nie, dis 100% fine. Hierdie is net vir jou om te verstaan hoe dit lyk op die Golden Goose. Ek gaan 'n mooi video doen op die RSI, dis baie eenvoudig. Weet net dit is jy kan hom hiersom nice manipuleer om die beste moontlike shares te kry vir 'n trade. So kom ons sê ons soek 'n buy, né? Kom ek hier in green. Nou gaan ek vir jou al die buy signals wys, as hy. Ek wil ek 'n buy signals is daar. So die rooi sterretjie sal as op die share track in 2020 advisor beteken shares on winning shares list. Okay, so nou weet jy daai is op die winning shares list. Dis lekker baie. Alright, so hierdie gaan almal nou groen wees want dis baie so wat reg is. So niks hierso groen wees nie want dis sell hierdie kant. Okay, so kom ons kyk na enetjie byvoorbeeld. Hierso MTM lê of jy moes inkoop op R17.70. Hy is heidiglik op R20.04 en hy moet gaan tot by R21.30. So ek sou sê hierdie move is basically al klaar verby. Ek sou nie nou op hom inklim nie want hy's klaar naby nader aan sy eindpunt as aan sy beginpunt. So ons kyk hierso. AIL. So R3.90 is waar jy moet inkoop. Hy's heidiglik op R4.15. Ons kan hom vat tot by R4.50. So hierdie enetjie is nog oké. Okay. Hy is onder die 40 hier by die RSI soos ek julle gesê het ek hom wil hê. So hierdie trade kan ek nou gaan analiseer op my charts. En dan kyk na my indicators. Daar's nog 'n indicator wat hulle noem die stochastic. Ek kan hom ook dan gebruik en ek kan bietjie gaan nuus kyk oor die company, net bietjie my navorsing gaan doen en dan kan ek besluit of ek hierdie company wil buy of nie. So dit is basically presies dieselfde as die share track in 2020 advisor. Baie nice as jy byvoorbeeld nou hierso